Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons 4de kwartaal, die dood om te sterf en ons toekoms hoop. En ons is hierdie week by les 14, ons laaste les vir hierdie jaar en vir hierdie kwartaal. En die opskrif is Alles nuut vir 24 tot 30 Desember. Ons geheteks vir hierdie week vind ons in Openbaring 21 vers 5. Ek lees. En hy wat op die troon sit het gesê: "Kyk, Ek maak alles nuut en hy het aan my gesê skryf want hierdie woorde is waaragtig en betroubaar Openbaring 21 vers 5 Ek lees weer en hy wat op die troon sit het gesê kyk ek maak alles nuut en hy het al my gesê skryf want hierdie woorde is waaragtig en betroubaar Openbaring 21 vers 5 Kom ons open met gebed Hemelse Vader baie baie dankie vir vandag se les waar ons gaan lees oor wanneer ons tyd in u teenwoordigheid gaan spandeer. Hemelse Vader, dit is iets waarna ons uitsien. En ons bid, Here, dat u ons asseblief sal help om u woord te verstaan, Here, sodat ons hoop in ons harte kan kan gloei, kan groter word en ons dit kan deel met ander. Ons bid asseblief in Jesus se naam. Amen. Al baie welkom by ons bespreking vir vandag se les. Ons is by Dinsdag 27 Desember en die teenwoordigheid van God. Nou ons lees in 1 Timoteus 6 vers 16 dat God 'n ontoeganklike lig bewoon. En dan sê Johannes 1 vers 18 en 1 Johannes 4 vers 12 vir ons niemand het ooit God gesien nie. Beteken dit dat die heiliges nooit vir God die Vader gaan sien nie. Al die lesse sê glad nie. Ehm um, dit is heeltemal duidelik dat om God nie te sien nie na die menslike wesens na die sondeval te verwys. En daar is verskeie aanduidings in die skrif dat die heiliges hom werklik in die hemel sal sien. Matteus 5 vers 8, 1 Johannes 3 vers 2 en 3 en Openbaring 22 vers 3 en 4 word vir ons gegee om te lees. En dan lees die vraag: Wat vertel hierdie skrifgedeelte ons oor ons hoogste moontlike voorreg dat ons God gaan sien. Matteus 5 vers 8 sê: Salig is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. 1 Johannes 3 vers 2 en 3 sê: Geliefdes, nou is ons kinders van God, en dit is nog nie geopenbaar wat ons sal wees nie, maar ons weet dat ons as hy verskyn aan hom gelyk sal wees omdat ons hom sal sien soos hy is. En elkeen wat hierdie hoop op hom het, het reinig homself soos hy rein is en dan Openbaring 22 vers 3 en 4 en daar sal geen enkele vervloeking meer wees nie en die troor van God en van die Lam sal daarin wees en sy diensknegte sal hom dien en hulle sal sy aangesig sien en sy naam sal op hulle voorhoofte wees. Nou 1 Johannes 3 vers 2 en 3. Ehm um, volgens my waar dit hieso sê maar ons weet dat dat ons as hy verskyn Hallo gelyk sal wees word hier gepraat van Jesus omdat ons hom sal sien soos hy is. Ehm um, ons liggame gaan verander word soos wat Jesus se liggaam verander het met die opstanding. Ehm um, opstanningsdag. En volgens my is dit wat hierso beteken. Hier word nie gepraat dat ons uh, die Vader gaan sien nie, maar geselfs het my in die kommentaar hieronder ook asseblief. De Openbaring 22 vers 3 sê en hulle sal sy aangesig sien en sy naam sal op hulle voorhoofte wees. Nou, hier is dit baie baie duidelik, maar ek sal nie daai vers 1 Johannes 3 vers 2 en 3 gebruik om dit te bevestig nie. Ehm um, 'n mens kan daar denieer en die lesie sê ook ehm um, hierdie skrifgedeeltes kan gedebatteer word. En selfs ehm um, al um, Jesus sê Mattheus 5 vers 8 salig is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Ehm um, ek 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 glo ons gaan die aangesig van die Here sien. Ehm um, want dieselfde Johannes wat gesê het dat niemand het ooit God gesien nie. Dis dieselfde Johannes wat in nou Openbaring 22 vers 3 en 4 sê hulle sal sy aangesig sien en sy naam sal op hulle voorhoof te wees. So ek glo dit is net hierdie verse wat gebruik word hierso. Um, ehm dit vir my soveel gewig soos Openbaring 22 vers 3 of 4 nie. Maar Ek kan verkeerd wees, daarom asseblief gesaak sodat my in die kommentaar hieronder. Maar dink e wat 'n voorreg dit moet wees wanneer ons God gaan aanbid in sy tempel. Maar watter groter voorreg dat ons in sy teenwoordigheid sy gesig gaan sien. Ons lees uit die groot stryd bladsy 676 en 677 wat sê die volk van God het die voorreg van oopenlike gemeenskap met die Vader en die Seun. Nou sien ons deur die spieel in die raaisel. 1 Korintiërs 13 vers 12. Ons sien nou die beeld van God wat soos 'n spieel in die natuur en in sy handelinge by die mens uh, weerspieel word, waar op die nuwe aarde sal ons hom van aangesig tot aangesig sien sonder 'n sluier tussenin. Al sal in sy teenwoordigheid staan en die heiligheid van sy alskyn sien. Dit is eh uh, die groot stryd bladsy 676 en 677. Nou as die mense gaan oplet, sal ons sien dat eh uh, daar gedeeltes in die Bybel is wat sê dat die wat rein van hart is, God gaan sien. En hulle lees ons ook in Judas 3 vers 3 waar dit sê, ehm uh, hy wat God gaan sien, reinig homself soos hy rein is. Nou wat hierdie verse van ons openbaar, is dat God 'n werk nou in ons hart moet doen om ons vir die hemel voor te berei. Ons toegang tot die hemel is verseker deur die bloed van Christus. Maar dit beteken nie dat ons lid deur 'n reinigingsproses moet gaan nie. Ons moet nou terwyl ons op die aarde is deur 'n reinigingsproses gaan om ons te help om vir ons ewige tuiste voorberei te word. Die hoofpunt van die reinigingsproses is deur die genade en die krag van God gehoorsaamheid aan God se woord. Ons vra aan die einde van die dag vraags so om kyk na 1 Petrus 1 vers 22 en dan vra dat hoe oopbaar hierdie versies kakel tussen gehoorsaamheid en reiniging aan ons. 1 Petrus 1 vers 22. As julle in gehoorsaamheid aan die waarheid julle siele deur die gees tot ongevuiste broederliefde gereinig het. Moet julle mekaar vurig lief hê uit 'n rein hart. Gaan dit weer lees. As julle in gehoorsaamheid al die waarheid julle siele deur die gees tot ongevyste broederliefde gereinig het, moet julle mekaar vurig lief hê uit 'n rein hart. Nou dis vra dan verder hierso. Gaan of weer lees van vooraf hoe openbaar hierdie vers die skakel tussen gehoorsaamheid en reiniging aan ons. Wat van gehoorsaamheid reinig ons? O volgens Petrus sal ons gehoorsaamheid geopenbaar word. Want hy sê hierso: Die ons gehoorsaamheid gaan geopenbaar word deur broederlike liefde. En dan moet ons mekaar vurig lief hê uit 'n rein hart. En Jesus se woorde ook sê dieselfde. Ek sluit hiermee af. Dit is Johannes 13 vers 34 en 35 waar hy sê 'n liewe gebod gee ek julle dat julle mekaar moet lief hê soos ek julle liefgehad het moet julle ook mekaar lief hê hieraan sal almal weet dat julle my disippels is as julle liefde onder mekaar het Kom ons bid saam Hemelse Vader baie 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 dankie vir daai groot vooruitsig dat ons tot U ten voordigheid gaan wees dat ons u gaan aanbid voor u troon. U aangesig gaan sien. U heerlikheid op ons gaan skyn. Ewelse Heer, daar is soveel waaraan daar nog in my gewerk moet word. Ewelse Heer, ek bid asb. dat u die werk van van die heiliging, die reiniging van my hart. Here, dat u dit sal voortsitter dat ek hierdie reddingsproses enigstens word boikot deur my ongehoorsaamheid nie. Here help my asseblief. Wees my genadig. Wees geduldig. Dan help Here asseblief dat Christus in my verheerlik kan word. Vader, wees met elkeen van ons asseblief deur die res van vandag ons bid in Jesus se naam. Amen. Baie dankie julle saam ons aangeskakel vir vandag se les. Tot volgende keer. God se regie seën.